in jou pad staan nie. Kyk, Moses was geroep van die Here af. Aaron was gekies van die Here af. En ek wil sê, geliefde moeder, geliefde broer en suster, kyk, God het jou nie per toeval 'n moeder gemaak nie. God het jou nie per toeval 'n pa gemaak nie. Maar daar's 'n rede. Jy's uitgekies. Halleluja, deur die Here van die leerskare om jou familie te lei, om te bid vir hulle, om in te tree vir hulle. Wanneer jy sien jou kind is besig om uit die volheid te beweeg, buig jou knieë en gaan na die Here van die leerskare. Hoor wat sê hy? Sê: "Roep my aan in die dag van benoudheid en ek, die Here van die leerskare, sal jou uithelp." Halleluja, hoor wat sê die boeke van Spreuke. Spreuke hoofstuk 16. Ek lees versie 1, prys die naam van die Here. Hoor wat sê die wyse koning Salomo. Hy sê daarso: "Die planne van die hart is van die mens, maar die antwoord van die tong kom van die Here af." Halleluja. Wow, ek besef daar's baie van ons wat planne het vir hierdie jaar. Daar's baie van ons wat klaar dingetjies gereed kry vir hierdie jaar. Wat klaar dingetjies gereed gemaak het vir hierdie jaar. Die Bybel sê, kyk hierso, dit kom uit jou hart uit. Hy sê, maar die antwoord van die plan, dit kom van die Here af. Dit kom van die Here af, geliefde dierbare broer en suster. Wat probeer ek sê? Halleluja, voor ons enige plan beram, kom ons involve die Here in ons planne in. As ek sê vir die jaar wil ek so en so maak, ek sê kom ons gaan raadpleeg die Here soos die profete van ouds, voor daar enige iets is wat ons kan doen. Kom ons hoor wat sê die Here. Van die Bybel sê God het die antwoord. Sommige van ons beplan, ek sê die jaar wil ek rehab toe gaan, die jaar wil ek 'n nuwe mens is. Ek sê maak jou planne bekend aan die Here, dan gaan hy vir jou die antwoord is, prys die naam van die Here. En mag God daardie paar woorde tot almal se harte seën.